Matrieks is altyd maar braas skrikkerig vir poësie en gedigte. Julle hoef nie skrikkerig te wees nie. Lefra Produksies doen nou twee poësieprogramme vir matrieks. Verskuns vir Afrikaans Eerste Addisionele Taal, EAT, en verse in my inbox vir Afrikaans Huistaal. Teks en regie deur Frans Swart met bekende akteur Volro van Achterberg aan die stuur van sake. Sproeireën deur DJ Opperman. My nooi is in 'n narkie, my ouma in kaneel. Daar's iemand in anys, daar's 'n vrou in elke geur. Ons ontsluit die gedigte en maak baie van daarmee. Gebore is die buiten tak alles. Het weet wat moet gekosbal net gedoen alles wat mal is. Dis laat het op beweeg, aanhoudend aan die teer. Ons chaos op die voorland nog 'n bottel tassies leeg. Matrieks gaan beslis baat by hierdie poësieproduksies vind. It was a really good production, very enthusiastic, and the positivity towards the play was really nice, and the energy it brought and how the students all participated with the poems was really nice. Ek dink dit was vir die kinders 'n groter verduideliking as wat die juffrou by die skool kan doen en dit was wonderlik. Die mense wat dit opgevoer het, dink ek was uitstekend. Verskuns vir Afrikaans Eerste Addisionele Taal en verse in my inbox vir Afrikaans Huistaal. Bespreek nou by gedig.co.za 011 815 3000 of by lefra.com.